Vandag is 'n baie ernstige program. En ek wil toch vir jou vra dat jy regdeur kyk. Ons het besluit, gaan ons hierdie program 20 minute maak, gaan ons om 10 minute maak, want daar is soveel inligting wat jy moet weet. Ons het al baie programme gemaak, jy het dalk al baie programme gekyk, maar nog steeds nie weet waar staan ons op die tydlyn nie. Wat moet volgende gebeur? Wat het al gebeur? Wat is nou besig om te gebeur? En jy kan min mense vertrou wat regtig weet van die eindtyd. Die ou sê dit en daai ou sê dat en mense haal goed uit konteks uit en ja, dit is maar moeilik. Maar daar's een ou wat ek vertrou, dis Gustav. Gustav Kuyper, baie welkom. Dankie Amanda. Het is my voorreg om jou hier te kan hê as ambassadeur van die Here. Vir ons ook baie. Vir jou is 'n sieleoes baie belangrik en daar's mense wat sterf tans nou. Yes. Ons is vandag die 11de Oktober, 10de, wat is vandag so daar? 11de. Die 11de Oktober 2023 en daar's mense wat tans sterf in Palestina en daar's mense wat tans sterf in Israel. Ja. Oral die wêreld sonder Jesus. Ek wil net gou vir jou sê, as jy vandag sterf, gaan jy nooit weer kan terugkom nie, besef jy dit? Ek wens dit vir 'n realiteit word by elkeen. Jy gaan nooit weer kan terugkom nie. Waar gaan jy jou oë oopmaak? Spandeer jy genoeg tyd met hom? Ken jy Jesus? Of is jy maar net 'n Christen? 'n Normale Christen? Of is jy kind van God? Wat 'n pad stap met die Here? Gustav, ons het sommer gister besluit, ons gaan hierdie program doen vanoggend, omdat dit so ernstig is. Mense het nie 'n idee hoe ernstig en hoe op die nippertjie ons is van hoe is jy, hoe staan jou lewe nie? En hoe lyk dit gelyk aan die eindtyd? Waar is ons tans op die lyn van die Amanda, eindtyd? Kom ons begin net by die begin. Ek wil regtig vir die kykers vra, hoe staan hulle verhouding teenoor die Here? Kom ons begin net by dit. Kom ons vra net gou een vraag, hoe is jou verhouding met die Here vanmôre of vandag terwyl jy hierdie program kyk? Wat is vir jou belangrik oor die Here vandag? Is hy die een wat maar 'n kennis is iewers daar in die verlede wat jy van geleer het? Ken jy werklik die Here? Weet jy wie hy is? Want ons het met 'n ewige, almagtige God te doen. 'N Soewereine God wat in sy heiligheid sy seun gestuur het om vir ons te sterf op aarde. En dit is waar ons moet begin. Want in sy wonderlike heerlikheid waarin hy beweeg, wat nie ons wie in ons gedagtes is nie, het hy vir ons die woord van God gegee. En daardie woord het hy in bepaalde tye en seisoene laat in vervulling kom, en daarom is die profeseë oor die eindtyd vir ons gegee, sodat ons as mens moet weet wie hy is, wat gaan gebeur en wat gaan op die aarde gebeur. So in die Ou Testament het ons al hierdie profete gehad, die klein profete, groot profete wat die eindtyd gesien het. Hulle het gesien wat aan die einde van die eeue gaan gebeur. So hulle het geprojekteer op Christus se kruisiging wat sou kom en daarna dan dit wat in die laaste dae sou gebeur. Nie almal van hulle nie, maar baie van hulle het wel van dit raak gesien. So ons het gesien dat Jesus Christus aarde toe gekom het. Hy is gebore, hy het gesterf, hy het aan die kruishout gesterf vir elkeen, vir die versoening vir die hele wêreld, vir die mensdom. En daarna het die Nuwe Testament in vervulling gekom en het die laaste dae, met die oomblik wat hy opgestaan het, het die laaste dae fisies begin. En ons is nou amper 2000, ons is nou 2000 jaar. Ons is min of meer 2000 jaar, eintlik al 'n bietjie oor die 2000 jaar. En dis wat die woord van die Here vir ons sê. 6 dae sal verbygaan, 6000 jaar vanuit die skepping, hierdie skepping begin het tot en met die Here se wederkoms wat hy sal kom. Min of meer wat die woord van die Here vir ons sê. So nou het die woord van die Here gekom en hy het vir ons 'n paar goed bymekaar gesit. Hy het in die Ou Testamentiese profeseë vir ons gesê, daar gaan tye en seisoene wees, die beeld van Daniël, waar hy begin met die hoof en die bors en al haar uitdrukkings wat hy gebruik, tot by die yster en klei, by die voete, wat ons is. Wat ons die is laaste, daar, ne? Ons is daar. En dit kan nie meng nie, dit kan nie in mekaar inpas nie, want mense wil goed in mekaar inforceer, mense wil tye en nasies in mekaar indruk, dit werk nie. Dis nie God se plan nie, dis nie die Here se manier hoekom hy dit gedoen het nie. En daarmee wil ek saam sê, hierdie is die laaste generasie. Correct. Daar is nie nog 'n generasie nie. Dis 100% reg. So nou die Here gekom en gesê, daar gaan 'n kerk dispensasietyd, 'n genade tyd wees, waarbinne mense hom kan aanneem. En dis waar ons nou in leef. Stop. Met ander woorde, van die uitstorting van die Heilige Gees af, totdat die Here sy kerk gaan wegneem van die aarde af. Ons is die Gentiles, die gewone ou. Maar die Jew bly die Jew. Korrek. So wat nou gaan gebeur, ek het gehoor, en jy moet vir my verduidelik hoe dit werk. Die Gentiles sit genade deur is besig om toe te gaan, hy is amper toe.
En dan gaan die deur oop van die Jode wat hulle kan tot bekering kom. Is dit so? Nee, want ek glo almal kan tot bekering. Almal kan tot bekering kom, want die Here was 'n Jood uit die Joodse volk uit. Ons gaan dit nou gou aanraak. So Christus is gebore uit die Joodse geslagregister. Uit die Jode uit vir die hele wêreld. Ja. Enige persoon wat hom wil aanneem. Kom ons gaan aan. Is vry om dit te doen. So nee, dis 100%. Wat wel gaan gebeur is dat daar baie van die Gentiles tot sterwe gaan kom. En in die laaste dae gaan alles net in die rondom die Midde-Ooste draai. Alles wat gebeur gaan net daar rondom gebeur. Ons sal dit nou in die program bietjie aanraak. So met ander woorde, Jesus Christus is gebore. Ons lewe in daardie genadetyd waar die Here sy evangelie verkondig, waar hy deur die woord uitgaan, waar ons mondelings met mense praat, waar ons met almal kommunikeer deur traktaatjies, deur die Bybel, deur wat se maniere ook al. Waar jy bid vir mense, waar jy mense bel en met hulle oor die Here praat. Dit is wat gebeur, dis die tyd waar ons is. Maar daar gaan 'n oomblik aanbreek wat hierdie tyd gaan stop, wat die seisoen van genade soos ons dit nou ken in die wêreld, soos ons hom nou ken vandag, gaan stop. Hoe gaan dit stop? Wat gaan gebeur? Die Here gaan sy kerk kom haal. 1 Tessalonisense 4, hy gaan sy kinders wegneem en dan gaan die antichrist na vore kom. Die 7 jaar groot verdrukking breek aan. So in ander woorde, as ons dink dit wat in Israel nou gebeur, dit wat ons sien, dit wat ons in Gaza sien, dit wat ons in Libanon sien, dit wat ons in Egypte sien, waar hulle van daai kante af mense ook aangeval het, mense voor die voet doodgeskiet het en vermoor het, wat 'n totale terroristiese aanslag is. Dit lyk erg vir ons. Dit is gaan lyk soos 'n kinderpartytjie van dit wat in die groot verdrukking gaan kom. Want daar gaan 'n totale beheer oor die wêreld uitgeoefen word. So wag nou 'n bietjie. Ons gaan nou totdat die Here ons kom haal. Yes. Ek weet party glo ons gaan regdeur, party glo ons gaan in die middel. Party glo dit maak nou nie saak wat jy glo nie. Eintlik moet jy net reg wees. Maar goed. Ons het hierdie nou hierdie gevat hier 1 Tessalonisense 4:16, né? 15, 16, 17 keer gaan lees, ja. Wat die Here sy kinders gaan kom haal. En dan breek daar 7 jaar aan. Verduidelik dit vir my, daar's 7 jaar, maar hoe werk daai 7 jaar? So wat gaan gebeur is daar gaan in die begin 7 skale, 7 bassyne, ek gaan dit dan nie in volgorde noem nie, uitgegiet word op die aarde. 7 trompette wat geblaas gaan word. Die 7 jaar bestaan uit 3.5 en 3.5. Ja, ons breek het op om met die Daniel vir ons sê soveel dae en soveel dae. So met ander woorde, die antichrist gaan vanuit 'n kader uitkom uit die Europese nasies wat die wêreld gaan oorneem. In die middel. In die begin van die groot verdrukking gaan hy. Ja, want, maar in die middel onthou, van die 7 jaar. Kom ek verduidelik soveel. Dit wat ons nou hier sien, wat fisies voor ons gebeur, kan die inleiding wees en dit is baie moontlik die inleiding van die derde wêreldoorlog. So jy gaan sien dat Amerika uit die prentjie uit verdwyn. Die meeste van die Europese lande, Engeland, gaan uit die prentjie uit verdwyn, want hulle is op hierdie stadium die kaders en die mense wat saam met Israel staan en die beskermheer is om hulle te beskerm. So nou sien ons, ek het nou vir jou gesê voor ons hierdie program begin het, hier het ek dit op my foon gekry waar Rusland klaar gesê het, hulle met militêre hoof het saam met hulle persverklaring gedoen om te sê, as Amerika enigszins nou toetree tot die oorlog, sal hulle teen Israel staan, saam met Gaza, saam met Palestina, saam met al die ander lande. As jy na ons ander programme gaan kyk, het ons gesê, daardie vervulling van Esegiel 38 en 39, die partyskap of die groepvorming saam met Rusland, dit sal wees China, dit sal wees Palestina, dit sal wees Iran, dit sal wees Sirië, dit sal wees Egypte, al daardie lande wat reg rondom Israel lê, sal saam met die beer opstaan. Dit is reeds in vervulling. Daardie vennootskap beslag gesluit. Hier sien ons dit voor ons oë gebeur. As julle dit doen, sal ons opstaan. As julle dit doen, sal ons saam met hierdie ouens staan. Dit raak nou. Dit raak nou warm. Benauwd. Dit raak baie benoud. En dis hoekom ons sê dis 'n baie ernstige oproep. Want die woord van die Here is klokslag 100% korrek in dit wat hy gesê het. Wat sê die woord van die Here wat gaan nou gebeur? Goed. Want daar gaan 'n paar oorloë wees. Dis nog nie die laaste oorlog van Israel. Dis nog nie die laaste oorlog van Israel nie. So hierdie gaan 'n derde wêreldoorlog wees. Dan sal die antichrist uit hierdie, nadat die kerk weggeneem is, uit hierdie chaos verrys. Want onthou, daar moet chaos kom, sodat hy as, ek gaan nou Engelse woord gebruik, as die Here en die redder van die wêreld voorgestel gaan word. Met ander woorde, hy gaan sê, nasies kom stop, hou op. Ek bring vrede, ek bring vir julle een geldstelsel, niemand gaan arm wees nie, ek bring vir julle rykdom, ek bring vir julle een godsdiens. Hou op beklei, waaroor wil julle beklei? Deel die grondgebied met mekaar.
Moet nie beklei nie, waaroor wil julle beklei oor grondgebied? En wat sê die Here as julle grondgebied verdeel? Dis wat presies wat gaan gebeur. In Israel. So, in Israel. So wat gaan gebeur is, hy gaan dan sê, herbou die tempel. Want die antichrist gaan die opdrag gee om die tempel te laat herbou. Terwyl al die skaal en trompette gaan blaas en die oordele van die Here begin uitgegiet word op die aarde, né? So in die middel van die groot verdrukking gaan hy kom en dan gaan hy omdraai teen Israel. En dan gaan hierdie ou wat hulle as 'n verlosser en die Messias in aanhalingstekens gesien het, teen hulle draai en hulle begin vervolg. So dis nou in die middel van daai 7 jaar. Dis in die middel, dis presies op die 3.5 jaar waar die antichrist dan sy ware klere gaan wys. Kom ons stop net gou daar. Yes. Daar's 3.5 jaar die verdrukking. 3.5 jaar groot verdrukking. Vertel vir ons wat gaan in die eerste 3.5 jaar gebeur. Daar gaan ook verdrukking wees, maar daar gaan 'n vredesverdrag wees. So die wêreld gaan dink is hierdie wonderlike ding wat plaasgevind het. Almal kan nou weer in vrede saamleef. Alles gaan terugkeer na normaal toe, maar dit gaan nie wees nie. Want hy gaan al hierdie goed in plek insit en die stelsels in plek insit. Jy gaan terwyl kontrol word. Jy gaan beheer word, totaal en al. As ons net kyk na die AI goed wat nou gereleased is hierdie laaste 2 weke. Dit is... Wat is gereleased? Robotte wat oral saamloop, wat klaar beheer kan neem, wat klaar al die mense se werk kan doen. Wat soos 'n mens lyk. Korrek. Hulle kan tot polisieering ook doen. Hulle is in Amerika, verskillende plekke is hulle blootgestel. In Europa is hulle blootgestel waar hierdie ouens slaaf fisies van die werk begin doen. Kan jy dink wat gaan hulle aan mense doen? Hulle het geen gevoel vir niks. Hulle het nie. En van die AI het gesê hulle sal nie omgee om die mense om uit te wis nie. Dit het nou lyk my per ongeluk uitgekom. So die programmering en die goed wat daar is en die beheer wat daar gaan uitgeoefen word is van 'n ander skaal wat ons nie ken nie en van 'n ander kennis wat ons nog nie van het nie. So dit is die probleem. So dit is al hierdie goed wat geïmplementeer gaan word. En dit gaan afgeforceer word. So en dan sal die antichrist kom en hy gaan wondertekens se goed begin doen. Almal gaan sê, "O, hierdie wonderlike ou. Hy genees mense en hy doen dit en hy laat vuur uit die hemel uit neerdal, al hierdie goed wat gaan gebeur." So dit is die eerste 3.5 jaar min of meer. Want nou nie te diep op alles ingaan nie, want ons het nie tyd nie. En dan draai hy om en hy begin sy ware klere wys. Hy begin almal vervolg. Dan moet almal die merk vat. Ja, maar hy gaan dit afforceer. Die merk gaan hy afforceer al van die begin af om te sê, jy sal die wat merk vat. Wat denk jy wat gaan die merk wees? Denk jy dit gaan fysisk die chip in jou hand wees of wat? Amanda, die technologie is so gevorderd dat hulle, dit lyk amper soos die nieuwe goed wat hulle gebruik, dis ook 'n tipe van 'n chip, maar dis baie meer gevorderd want dit sluit by jou DNA in. Dit lyk soos 'n tatoeëermerk wat op jou vel net is. So hulle kan hom of daar op jou regterhand sit of op jou voorkop sit en hy kan scan, hy kan tot beheer neem met die AI van jou emosies goed. Hulle sal presies gaan jou emosies verander. Die en nie net dit nie, jou brein kan ook al die funksies gemonitor word. So dit wat jy dink, so jy gaan nie meer glo nie. Nee, jy gaan ook nie glo nie. Dit wat jy dink as jy nou byvoorbeeld die oggend opstaan en sê, "Jee, ek het 'n fout gemaak." Gaan onmiddellik weet, jy bevraagteken hom. Dit gaan gekommunikeer word. Deur daai chip. Dis waar ons is met tegnologie. Ouens wat neurochirurge is, of jy kan sê, daar was altyd 'n laagie tussen die brein en die sisteem. Ek is nou nie presies seker hoe om dit uit te druk nie, maar met ander woorde, hulle kon nie inspraak maak binne in jou brein se funksies nie en jou denkpatrone nie. Hulle het dit nou reg gekry om deur daai vlies wat in die brein fisies sit om deur te dring om deur dit te kan werk sodat jou gedagtes, dit wat jy dink, dit wat jy wil sê, kan hulle met ander woorde monitor. So dit is in die media, dis daar. Dis gaan kyk dit. Maak tyd vir die Here. Maak tyd om hierdie goed te ondersoek. Jy sal sien dit is alles daar. Ons het al in die vorige programme het ons baie verwys ook daarna. Maar dit is presies waar ons is. So die ou wat die merk vat gaan sy DNA gaan definitief verander word. Hy gaan nie meer mens wees nie. En dit was nie daar van Noag ook so as ons terug kan verwys na daai program toe. Dis presies wat in Noag se dae ook gebeur het. Die ouens se hele wese of menswese het verander. Dis hoekom die Here gesê het, daar sal dan in eers een meer oor wees wat 'n mens is nie. Dis hoekom hy Noag en sy gesin en sy skoonseuns in die ark geplaas het, sodat die mens wat hy geskape het suiwer kon bly en mens kon wees, want dis wat God geskape het. In sy groot liefde vir ons het hy ons geskape, maar ons gooi dit in sy gesig terug. Nou kom ouens op sosiale media hier van Syrië en al hierdie plekke af en sê hulle nee, die Jode het Christus gekruisig, hoe kan julle hom volg? Ons sê nee, ons sou, want as dit nie hulle was nie, sou julle dit gedoen het. Die Bybel sê dit. Maak nie saak wie die Here gekruisig het nie. Dit moes in vervulling kom.
Of het nou die Afrikaners sou wees, wat in Palestina gebleid of in Israel gebleid, of die Engelse sou gewees het, iemand sou hom gekruisig het. Mm. Maak nie saak wat er volk het is nie. Van die woord. Dis die belaglikheid van dit wat hulle sê en wat hulle glo, en as mense in Suid-Afrika wat ook so kan nonsens glo. Het maak nie saak nie, want in ons sondigheid sou ons hom ook gekruisig het. Mm. Dit gaan nie oor wat se ras dit is nie. Dit gaan nie oor wat se volkgroep dit is nie. Mm. Dit is nie waaroor dit gaan of wat se nasie dit is nie. Dit gaan oor die sondigheid van die mens en dit wat Christus vir ons kom doen het om te sterf sodat ons hom kan ken. Sodat ons weer dit wat Adam beleef het, 'n gedeelte nou daarvan kan beleef en dan in die hemel wanneer die Here ons kom haal en daai volheid kan lewe. Dis waaroor dit gaan. Stop gou daar. Wat gaan aan in Israel? Wat is eintlik aan die gang? Amanda, dit is die oploop en die voorbereiding vir die antichrist, die chaos wat hy begin skep. So met ander woorde, as ons na Jerusalem kyk, jy het gister ook vir my vraag gevra, hoekom is daar heeltyd hierdie aanslag teen Israel? Jerusalem is die centerpunt, dis die plek waar die Here gesê het, waar hy sy heerskappy gaan uitoefen. Dis daar waar hy die volk Israel gekies het, dis die land dat hy vir hulle gegee het, dis sy uitverkore volk, dis die plek waar die Here gesê het, dis waar ek myself wil setel op die aarde. Dis waar alles gebeur het, dis waar die kruisiging van die Here gebeur het, waar al die wonderwerke begin het, waar en alles... En hy kom weer terug. En hy kom weer terug na Jerusalem toe, wanneer hy sy voet Sagaria 14 op die berg gaan sit, berg in twee gaan split, en die oorblysel van Israel, by die toe laaste oorlog, haar slag van Armageddon, aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking, daar sal in haar loop. En dis hoekom Satan my plek so haat. Hy haat hom. So dis hoekom die volk Israel deur al hierdie moeilikheid gaan, hoekom hulle heeltyd aangeval word. Want die vijand, maar het gaan oor land. Die vijand wil probeer om die profesie en dit waarvoor Israel staan en dit waarvoor die Here staan, hoekom het sy plek is en sy zetel is, glo hy in sy sondigheid dat hy dit kan vernietig. En dis waar oor al hierdie oorlog gaan, dis waar oor al hierdie beheer gaan, is om God se plek te probeer beheer. Mm. Maar hy kan nie, hy is uit die hemel uitgewerp, hy weet, hy kan dit nie doen nie. Mm. Maar toch probeer hy, en daarom wil hy elke mens wat hy kan ook hel te sleep. En dis waar ons is op hierdie stadium. Dis hoekom Israel aangeval word. En ons moet let op dit, want die woord sê vir ons, wanneer die vyeboom bot, en hy bot, die blare en die blomme bot vir ons volgend, met al hierdie goed wat in Israel aangaan, met hierdie oorlog wat uitgebreek het, want dis 'n oorlog, dis niks anders tussen nie. En dit kan uitkring na die res van die wêreld toe, wat ons nou al reeds sien, ouens begin grom vir mekaar, en begin mekaar waarsku, moenie dit nie, want ons gaan mekaar vat. En dit is precies wat die derde wêreldoorlog gaan ontketen en kan begin. Ons het gedink in Oekraïnse oorlog, dat daar wel ander lande goed gaan bykom, maar het was nie so nie, dank die Here daarvoor. Ons het nog tyd gehad waar mense by die Here kan uitkom, maar sien vanoggend. Dit is 'n ander story. Wat denk jy? Maar net wat jou opinie, dit is net 'n opinie. Amanda, ek denk hierdie is die vonk wat die kruitvat in die brand gesteek het. So. Ek denk werkelijk waar so, dit kan nie vir altyd aangaan in die wêreld soos wat ons nou dit sien aangaan nie. Iewerstes gaan die Here sê, daai seisoen maak klaar, daar gaan 'n volgende seisoen aanbreek en daar gaan 'n oorgangsfase wees en dis hierdie oorlog wat gaan kom, sodat die beskermheer van Israel, al die ouens wat saam met hom staan, basies fisies uitgewis gaan word, want Esegiel 38 en 39 sê die beer gaan verhuis, hy gaan hulle uit die pad uitvee, hy gaan hulle platvee, Amerika gaan nie meer bestaan basies nie, Engeland gaan nie meer bestaan basies nie, groot gedeeltes van Europa sal nie bestaan nie, en dis waar die antichrist dan gaan opstaan en sê uit hierdie chaos uit, en ander dele van die wêreld natuurlik ook, waar die woord dan sê, waai tot verryk, dit moet iewerstes moet dit begin, iewers moet dit in vervulling kom, dit kan nie vir altyd net goed gaan nie, as ek het so kan sê. Wat gaan nou op die tydlyn gebeur? Kom ons praat gou daaroor en dan kom ons terug na wat jy wil sê. So op die tydlyn wat nou gaan gebeur is, eenvoudig, as kom ons sê die derde wêreldoorlog breek uit, in daai tyd gaan die wegraping plaasvind, die oorlog gaan tot 'n punt gedryf word, dan sal die antichrist verrys en sê, stop, kom ons maak vrede. 7 jaar van hy gaan, dan begin 7 die 7 jaar van hel gaan op die aarde wees. Verseker, 7 jaar verdrukking begin saam met hom, herbou van die tempel. Wat gaan gebeur in die verdrukking? Wat? Soos wat? Die Here erg weet. Ek weet in Openbaring 4 praat hulle van die perde wat begin hardloop en dis chaos. Daar's 4 perde wat begin dood en al die goed wat in plek gaan kom, dit gaan chaos begin. Maar dit gaan nie so erg wees soos die skale wat uitgegooi word, die trompette wat geblaas gaan word nie. En die bakke. Jy weet, praat van sere wat op mense gaan kom, hoemhoed wat uit die hemel uit gaan kom in die groot verdrukking wat die aarde gaan tref, 2/3 of 1/3 van die aarde se water gaan vergiftig wees, nee. Ja. So niks gaan lewe nie, dit gaan alles doodgaan. Jy wil nie hier bly
Jy wil nie wees nie. Wat wil jy maak hier? Ek ben, wil jy die merk van die dier vat, wil jy nie sonder kos wees, want... Daar gaan hongersnood wees. Precies, want die beheer al baie van die plase, baie van die industrie, wat die voedsel vervaardig, is of afgebrand of vernietig, of hulle dit oorgeneem, so hulle gaan totale beheer hê oor dit, so jy gaan nie kos hê nie, jy gaan nie kan koop en verkoop nie, jy gaan nie kan besigheid doen nie, want te gaan weet, jy het nie die merk van die dier gevat nie. So waar gaan jy? So jy gaan moet sterf vir jou geloof, of jy gaan deur die groot verdrukking moet gaan, maar met baie moeite. Dis wat gaan gebeur. So jou gesin kan jy dalk voor jou onthoof word, want dis wat die Bybel sê wat gaan gebeur, mense gaan onthoof word vir hulle geloof, die derde gelatine of wat, wat een manier ook al, ons het nou gesien daar in Israel wat gebeur het, hulle is, dat het mense sommer met die Bybel in stukke gekap, dis wat gebeur en dit is wat vir ons, wat wacht vir ons, wat deur die groot verdrukking gaan die gewelddadigste moord en doodslag wat gaan kom en dan is daar nog die Here wat al hierdie oordele uitstort oor die mense en pestsiektes en gedrogte wat uit die aarde, uit diere wat uit die aarde uit gaan kom, wat mense gaan steek vir 5 maande, ja. Precies, en jy gaan nie, jy sal nie doodgaan van die pyn nie, ander goed wat uit gaan kom, gaan jy wel gedood word, maar jy gaan gesteek word, jy sal lei aan mekaar met pyn en leiding en goed. Dis nie te sê, jy gaan medische toerusting hê, of na een medische centrum toe kan gaan, wat jou gaan help nie, want dit gaan totale chaos wees, dit gaan nie die wereld wees nie, dit klink seker vir baie mense, as ek die woord kan gebruik, en ek wil het nie kras tel nie, dan fairy tale, maar het, dit wat in Israel nou gebeur, gaan maar soos een kinderpartijkie lyk teen, dat dit wat gaan kom, want onthou, dan daai tyd, deur die groot verdrukking, gaan een nasie nog teen een ander een opstaan ook, en beklei, so daar gaan nog oorloog goed ook wees, so dit gaan een verskrikkelike groot uitdaging wees, om deur daai tyd te gaan, as jy Chris, wil. Wat gaan dan gebeur? Dan kom die Here terug saam met al sy heiliges. Die Bybel sê dit Sagaria 14, al sy kinders wat, wat by hom was, en die wat gesterf het in die groot verdrukking, want onthou, die Here gaan dan sy volk Israel gebruik, 144.000 salf, om die evangelie, nog steeds genade in die groot verdrukking, nee, om die evangelie te verkondig in die groot verdrukking. Daar gaan twee engele wees wat deur die lig vlieg, ook die woord gaan verkondig. Die twee getuies gaan op die visies op die groot verdrukking, recht dier die groot verdrukking tot op een sekere punt gaan, dan word hulle gedood, hulle gaan 3 dae op die straat lê, hulle gaan ook die woord verkondig, hulle gaan wondertekens doen in die naam van die Here, dan gaan hulle na 3 dae lewendig weer opstaan uit die dood uit, en dan kom die Here saam met sy heiliges, sy voet op jou lyfberg sit, en dis wanneer die oorlog dan, die werklike groot oorlog teen Israel gaan plaasvind, het gaan so erg wees, sê Openbaring, dat van die mense sal uitvlug, weg uit Israel uit, en engele gaan hulle fisies haal en terugbring, om hulle dan in die berg wat gaan oopbreek, as die olijfberg oopsplit in twee, waar die derde Israeliete dan gered gaan word, deur die Here self, en dan sal hy al hulle vijanden vernietig. En onthou, ons het nou gepraat oor Jerusalem, en dis ook op het belangrik is, want die Here self sal dan op die troon van David gaan sit, die ware Messias gaan dan daar sit, vir 1000 jaar lang. Het jy geweet dat David gaan terugkom, wanneer die heilige Saul gaan David terugkom en die arme Gideon die laaste geveg veg? Hy is hier. Jy gaan belangs om veg. Ja, dit gaan een geestelike geveg meer wees, want die Here sê, hy sal hulle veras. Jo. Met vuur uit sy oog, hy sal hulle self vernietig. Ek weet hoe verskrikkelijk sal het wees. Hy sê, al hierdie Amoriete en goed sal hy, daar is een specifieke naam in Sagaria 14, dat jy my te vinnig gevra, maar hy sê, hulle sal nooit weer op die aangesig van die aarde wees nie. Ja. Nooit weer nie. Dit met ander woorde, hy sal volkere uitwis, wat teen Israel opgestaan het. Verskrikkelijk nie. Kom ons maak hierdie program klaar, dan doen ons net nog een program. Program 2, ek wil nie weer het mis nie. Maar daar was iets, jy het ook vandag een verslaving, jy sê, wie, ek moet my leven recht kry, en ek wil nie met jou leven recht kry met vrees nie. Jy moet jou leven recht kry, omdat jy lief is, omdat die Here vir jou gesterf het. En jy moet vir hom lief wees daarvoor. Maar as jy vandag sit met 'n verslawing, waar ons vir jou bid, en ek gaan vir Gustav vra om vir ons te bid, jy wil dalk, jy dalk gebacksluit, jy wil dalk terugkom na die Here toe, en ek wil vir jou sê, ek wil by jou pleit vandag, moenie een dag verder tyd mors nie, spandeer tyd by die Here, wag op hom, worship, hou op met aardse, wereldse goed, mense, daar is nie meer tyd nie, die tyd is lank al verby. Hoe wil jy geestelik groei, stok besig is met ander goed? Mense wil eintlik sê rubbish. Koos, wil jy nie vir ons bid? Kom ons bid. Here, ons sê vir u baie dankie vir die voorreg wat ons het, Here, om die kosbaarheid van u woord, en die
wonderlijke datering wat u vir ons gegee het, Here, vir vandag van u woord, Here, met mense te kan deel. Maar baie dankie, Here Jesus, dat u die een is, by wie ons moet kom sit. Dat u die een is, Here, wat ons na u toe trek deur u liefde. En so wil ek kom en ek wil vir elke luisteraar bid vir vandag, Here. Elkeen wat uitroep na u toe, wat u dalk nie ken nie, wat sê, ek het die Here nodig, roep die naam van die Here aan. Vra die Here om in jou hart in te kom, jou sonde te vergewe en jou kind van God te maak. En dan vir elke kind van die Here wat die Here ken, wat dalk al afgedwaal het van die pad af, kom terug na die Here toe, kom sit by die voete van die Here, bely jou sonde, bely dit wat jy verkeerd gedoen het, en vra die Heilige Gees om jou terug te vat op die pad waar jy moet wees. Vra die Here om jou te lei en jou met die vuur en die liefde van die Here te vul, sodat jy vir hom 'n getuie kan wees, sodat jy die woord kan opvat en weer begin lees. Vat die Bybel, begin om lees, begin jouself indelf in die woord en soek die Here se aangesig en die woord sê, hy sal homself aan jou openbaar en hy sal met jou kom deel tot eer van sy naam. Kom ons wees warm, kom ons wees en leef met 'n verwagting, Here, dat u gaan kom. Elke dag, want het is so belangrijk dat ons met daardie verwagting sal lewe. Die woord van God sê, as ons hierdie dinge sien, moet ons opkyk na u toe, Here. En so wil ek bid dat mense sal opkyk en u sal verwag, want u woord sê, u gaan kom op die wolke. U gaan kom om u kinders te kom haal. U gaan kom om die wat u so lief het, vir wie u gesterf het, met wie u by u wil hê, hulle te kom haal. En mag jy wat u luister, Here, mag jy elkeen wat u luister, bereik deur u gees, bereik deur u woord, om u aan te neem, om u te leer ken. En ons eer u daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen.